Goeiemiddag julle, is weer lekker om met julle te kan gesels en ek wil met julle een gedeelte deel uit 1 Kronieke 4 vanaf vers 9. Nou ek weet nie of jy al gekyk het en bietjie gelees het na al die geslagsregisters in die Bybel nie, maar baie keer lees een ou hierdie geslagsregisters en jy wonder wat kan nou ooit uit dit uitkom en is daar ooit een boodskap uit dit uit, want dit kan nogal eindelijk een bietjie boring raak as jy begin lees die seuns van Juda was Peres, Gesron, Karmi, Gur, en so gaan het aan, die eense seun, en die eense seun, en die eense pa, en later aan, gee later aan moed op, want jy verstaan nie, hoekom het jy nou weet, wie se seun is dit, en hoekom was die eense pa nie, maar interessant, lees ons in 1 Kronieke 4 vanaf vers 9, lees ons hierdie hele geslagsregister, en dan is het amper asof die geslagsregister stop, om vir ons hierdie specifieke verhaal te vertel van Jabes, wat die volgende sê, Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy ma hom die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wereld gebring. En dan vers 10, Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het. En dan in vers 11 gaan hierdie geslagsregister net weer eenvoudig aan. Maar dit is so asof die Here net skielik wou stop in hierdie geslagsregister en net ons aandag spesifiek op hierdie gedeelte wil kom plaas van Jabes. En hoe baie keer word daar etikette om my en jou nekke gehang? Hoe baie keer word daar name en sekere goed oor ons uitgespreek? Hoe baie keer dra ons swaar aan sekere goed wat 'n ouer of 'n onderwyser of 'n oom of 'n tannie of 'n vriend of iemand oor ons uitgespreek het, 'n negatiewe ding en ons het daai ding ons eie begin maak en ons begin het selfs te leef in ons eie lewe. Iemand het dalk vir jou gesê, jy's stupid, jy's onnoosel. Iemand het dalk vir jou gesê, jy kan niks in die lewe reg doen en reg kry nie. Jy kan niks klaar maak nie. Jy's 'n loser, soos die jong mense baie keer praat. En onbewuslik begin ek daardie goed te lewe wat ook oor my gespreek is. En dis wat met Jabes gebeur het. Sy ma het oor hom gespreek dat sy hom met smart in die wêreld ingebring het. En dit was sy naam en elke keer wanneer hierdie naam Jabes gespreek is, is daar oor hom bely en gespreek dat jy met smart in die wêreld ingekom het. En ek glo dat op 'n stadium met Jabes dit so begin ervaar en hy moes dit so begin leef het en hy moes smart oral in sy lewe beleef en ervaar het. En dan kom Jabes op 'n dag en hy roep na die Here en hy sê, Here, genoeg is genoeg tot hiertoe en nie verder. Nou vra ek dat u my grondgebied sal vergroot, dat u onheil van my sal weerhou, dat u my sal beskerm en u seën oor my sal uitstort en hierdie smart wat oor my gespreek is sal uitkanselleer. En die woord sê vir ons, God het dit so laat gebeur. Hoekom deel ek hierdie boodskap met jou? Want jy het dalk nodig om in jou lewe te gaan en voor die Here te kom en sekere goed voor die Here te bely. Goed wat oor jou uitgespreek is. Goed wat vir jou gesê is wat aan jou kom sit het en gemaak het dat jy letterlik al dit begin leef het in jou lewe. Wat al gemaak het dat selfs jou mindset, soos die Engelse sê, ingerig is volgens dit wat oor jou gesê is en bely is. En jy het nodig om voor die Here te kom en te sê, Here, genoeg is genoeg, tot hiertoe nie verder nie, hier trek ek die streep, en nou vra ek Here, dat u deur die bloed van u seun Jesus Christus sal kom, want u woord sê, as die seun jou vry gemaak het, is jy waarlik vry, Johannes 8, en dat u sal kom, en my sal vry maak van al die goed wat oor my lewe gesê is, al die negatiewe dinge wat oor my lewe gespreek is, en dat jy sal begin om dit wat God oor jou spreek, sy woord oor jou sal bely, dat die Here sê, jy is tot alles in staat deur Jesus Christus wat jou die krag gee. Romeine 8 wat sê, jy is meer as 'n oorwinnaar. 1 Johannes 4 vers 4 wat sê, groter is hy wat in jou is as hy wat in
in die wereld is, dat jy hierdie goed oor jou sal belei en jou eie sal maak en sal toelaat dat die Here jou seën, jou grondgebied vergroot en onheil van jou af sal weerhou en dat hierdie goed wat oor jou gespreek is, hierdie negatieve dinge wat oor jou gespreek is, hierdie dood wat oor jou gespreek is, dat het van jou af sal afval en dat jy sal weet die Here het gekom om vir jou lewe te gee in oorvloed en hy spreek lewe oor jou deur sy seun Jesus Christus en deur die Heilige Gees wat in jou woon. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanmiddag na u toe kan kom. Daar is dalk goed wat oor ons gespreek is in die verlede, negatieve goed, dood wat oor ons gespreek is, goed wat ons minder waardig gemaak het, goed wat ons voel dat ons verwerp voel, of wat het ook al mag wees, ons bring dit vanmiddag na u toe in die naam van Jesus Christus, deur u kostbare Heilige Gees wat in ons woon, en ons vra nou dat u ons sal vry maak van dit, dat u ons sal verlos van dit, Here, dat u enige onheil van ons sal weerhou, dat u seën, u guns oor ons sal uitstort, dat u ons grondgebied sal vergroot, en ons onder die beskerming sal neem, Here, en dat ons waarlik vry sal wees in die naam van Jesus Christus. Dankie dat u vanmiddag kom deur u woord en deur die Heilige Gees, en dat u lewe oor ons kom spreek, en dat as u na ons kyk, sien u iemand wat na u beeld geskape is. Psalm 8 sê, u het ons weinig minder as 'n hemelse wese geskape. U het ons met eer en aansien gekroon en u spreek lewe oor ons vanmiddag. Ek dank u dat u mense vanmiddag vry maak deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Vry van hulle verlede, vry van goed wat oor hulle gespreek is en dat u lewe in hulle kom wek en lewe in oorvloed in die naam van Jesus Christus. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag jy voluit lewe in die krag van die Heilige Gees en in die lewe wat die Here oor jou kom spreek. Amen.